Kom ons kyk bietjie na hierdie paar sommetjies. Nou hierdie is bietjie meer kompleks. So hulle sê vir ons, hulle gee vir my die, okay. Hulle gee vir my die en hulle sê die waarde daarvan is 5. En dan moet ek dit gebruik om hierdie paar uitdrukkings se waarde te vind. So is 'n bietjie meer kompleks, né? Okay, so kom ons waar begin ons? Nou dink 'n bietjie. Hoe dink jy dit na dit toe gegaan? Jy moes so amper half moes jy gekwadreer het, né? Dit gee vir jou daai idee, want hierdie was tot die mag 1, hierdie is tot die mag 2. So jy kry die idee dat jy moet kwadreer. So kom ons doen dit. Ons vat hierdie wat vir ons gegee is, okay, en ons kwadreer dit. Maar onthou nou, jy kan wat jy aan die een kant doen, moet jy aan die ander kant doen. Okay? So hierdie is, skuif die hakie 2 keer. Ons gaan gou die produk kry van dit. En hierdie is 25. Okay. Okay, so kom ons ebba gou 'n bietjie. So en so, of emel of foil, wat jy dit ook al wil noem. So x maal x is x kwadraat, x maal 1 op x is x op x, en hierdie middelste is x op x, en die laaste is 1 op x kwadraat gelyk aan 25. Okay, as jy sukkel met die, maak vir jou hierdie alles op 1, dat gaan net bietjie makliker wees. Okay, nou wat sien ek van hier af? Want x op x is 1 en x op x is 1. So hierdie is 25, so x kwadraat plus 1 op x kwadraat is gelyk aan die 25. En dan gaan hierdie tweeetjies ons oor, dan word hulle minusse. So dit word dan 25 minus 2, wat dan 23 is, né? Okay, so hierdie uitdrukking het ons gekry as 23. Okay, so dis 'n goeie afskoppunt. Okay, onthou jy moet al jou bewerkings wys. So hierdie stukkie gaan ek nou net, ek gaan dit nou uitvee. Maar dis nou belangrik dat ek weet, ek gaan nou net, om spasie te maak, gaan ek net hier, miskien, hier in die onderkant skryf x kwadraat plus 1 x kwadraat is gelyk aan 23. Ons het hierdie nou uitgewerk. Om spasie te spaar, gaan ek dit net een kant sit. Okay. So wat doen ek met die tweede enetjie? Okay, nou is ons nou stak by die tweede enetjie. Nou ek moet nou dit gebruik om daarna toe te gaan. Okay. Jy kan nou nie weer kwadreer nie, want dan kry ons mos nou daardie wat hier onder is. Okay. So ons moet iets anders te doen. So kom ons vat hierdie x minus 1 op x. En kom ons kyk wat gebeur as ek dit kwadreer. Okay, kom ons kyk net. So dis x min 1 op x. Ons skryf dit 2 keer. Okay. En ons ebba gou of foil is minus x op x en minus x op x en dan plus 1 op x kwadraat. So hierdie is x kwadraat minus 1 minus 1 plus 1 op x kwadraat. Kyk, kom ons skryf dit net gou in 'n mooi dalende magte minus 2. Okay, wat help dit my? Sien, dit help my baie, want ek weet dat hierdie gelyk is aan 23. So ek gaan nie so skryf, maar x kwadraat plus 1 op x kwadraat is gelyk aan 23. Okay. Dit wil sê is gelyk aan soos 23 minus 2. So hierdie uitdrukking is gelyk aan 21. Okay. Maar onthou, hierdie stukkie is gelyk aan 21. Hierdie is gelyk aan 21. Okay. So hierdie x minus 1 op x gekwadreer is gelyk aan 21. Okay. So ons wil dan hierdie worteltjie weg hê. Ag, die kwadraat weg hê. So wat doen ons? Ons sit dit in 'n wortel. Nou gewoonlik sal ons sê dit is, kom ons maak so. So ons sê is gelyk aan 21. Dit wil sê x minus 1x is gelyk aan wortel 21 plus of minus, maar onthou, reg in die begin het hulle vir my gesê x moet groter wees as 1. So ons gaan nie die minus gebruik nie. Ons gaan nie die positief gebruik, so x is gelyk aan wortel 21. En kom ons skryf dit hier in. OK. So ons is nou al iewers. Bietjie uit die boks uit dink hierso. OK. Onthou nou wat ons het in die begin is net hierdie stukkie wat vir ons goud werd is. So kom ons kyk na die laaste enetjie. Nou hierdie laaste enetjie is eintlik die verskil van derde magte, of nee, is derde magte, né? Kom ons faktoriseer hierdie. Kan julle onthou dis die klein hakie, groot hakie. OK. So hier gaan ons 'n x hier in. Ons hou die teken 1 op x. Kan jy onthou hierdie eerste term, jy vat mos hom en jy kwadreer hom. Soos x kwadraat. En dan changes ons die teken, dan maal jy hierdie met mekaar wat weer x op x is. En is altyd 'n plus in die einde. En dan gaan ons die laaste een vat en net kwadreer. So dis 1 op x kwadraat. So hierdie word x plus 1 op x. En hierdie is x kwadraat plus 1 op x kwadraat. En onthou hierdie is minus 1, né? OK. Nou kan ons nou enigiets aflei. Ons weet dat hierdie 23 is. Dit kan ons hier sien. OK. Maar ons weet ook iets wat ons in die begin gegee is, dat x plus 1 op x gelyk aan 5 is. OK. So ons gaan sê, dit wil sê hierdie is 5. Dis mos vir ons gegee. OK. Ons gaan dit maal met hierdie hakie wat 23 is, en minus die 1. So hierdie is 5 maal 22. So hierdie is net 110. En daar het ons die waardes gevind van al hierdie uitdrukkings.